welkom by hierdie uitsending. Ons gaan net 'n so dubbele verwelkoming hê, want ons gaan na verbrekeners ook by ons verwelkom wanneer ons met die diens begin. Dominee Philip is met verlof. Ons het so goeie ooreenkoms dat ons mekaar uithelp, maar ek wil net so 'n paar afkondigings vir onder julle aandag bring. Wat ons siekes aan betref, vra ons dat julle maar sal bid vir die mense op ons gebedslys. Ons dink aan Elise Mokke, sy is in die hospitaal. En dan wil ons ook ons innerste meegevoel betuig met Christie Strydom, sy suster Marie is oorlede. En so ook Charles Koeman, 'n oud lidmaat, soos dink ook aan San Marie in ons gebede. Saterdag is potjiekos, so ons nooi julle om te kom deelneem. Julle kan nog inskryf, ons beplan en as die Here wil ook 'n groot dag van lekker saamkuier. Ons het so 'n paar verjaarsdae, so geluk aan almal wat verjaar, spesiaal ook vir Susan Beckman, wat al hier verby die 80 skuif, so Susan, mag die Here ook besonderlik vir jou seën, vir jou en jou familie, in hierdie nuwe lewensjaar, en dan, dink ons ook aan mense wat al huwelike herdenk, ek weet nie of daar van julle is nie, maar baie geluk ook daarmee. Soos wil verbrekeners ook saam met ons baie hartlik verwelkom. En ek weet nie waar julle allemaal inluister en daar kyk na hierdie uitsending nie, maar weet ook, dit is die erediens waar die Here ons ontmoet en hy is ook daar waar julle ook al is in die huis of miskien met vakantie of miskien het jy lang naweek weggegaan, maar waar ons ook al is, die Here wil ook vir ons ontmoet, so kom ons begin dan ook in die naam van die Here. Met my hele hart wil ek die Here loof in die samekoms van die opregtes in die gemeente. Die werke van die Here is groot. Almal wat daar in vreugde vind, dink daaroor na. Sy dade is vol majesteit en luister. Sy trou staan vir altyd vas. Hy sorg dat sy magtige dade nie vergeet word nie. Genadig en barmhartig is die Here. Amen. Nou ek groet julle ook in die naam van die opgestaande Here, dieselfde groet waarmee hy sy disippels daardie Sondag gegroet het na sy opstanding. Vrede vir julle. Vrede van Jesus, ons Here, deur die Heilige Gees. Kom ons antwoord die Here en ons maak sy naam groot, want sy dade is groot, hy is groot, en ek nooi julle om saam te sing, Here Redder, groot en magtig.
gaan saam lees uit 1 Petrus 1 vers 3 tot 9. Nou, Petrus word ook baie keer die apostel van hoop genoem op grond van hierdie brief, wat so spreek van hoop, eintlik in baie benoude, moeilike omstandighede. En, maar kom ons bid en dan vra ons ook die Here om met ons te praat vandag. Here, dit is vir ons wonderlik om in u naam by mekaar te kom. Jy is ook op Sondag, die dag van hoop, die dag van die opstanding. En hoe brand ons lewe nie vir daardie hoop om ook in ons vlam te vat? Hoe brand ons nie daarvoor dat u ons sal versterk in ons geloof, in ons liefde vir u, sodat ons ook ons verhouding met u intens kan belewe? Here, ons moet vanoggend ook bely dat die liefde, die geloof, die hoop so maklik vervlou en baie keer kom daar net iets vierkantig in ons pad en slaan ons tussen die oë, die dinge rondom ons en ons en ons sien net die slegte en die negatiewe en dan sit ons geloof ook sommer op ons enkels en Here, ons bid dat u ons dan ook vanoggend op 'n baie spesiale manier sal ontmoet, sal versterk, sal aanraak deur u woord en gees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons lees van vers 3. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud. Goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie. Deur in hom te glo, al sien julle hom nie nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Ons lees dit sover. Die koning van alle blomme, dink ek, is die koning Protea. Daar staan een in my tuin en ek het 'n blom afgeneem, so hy is deel van ons preek, voorlegging aan julle. Maar verbygangers vind hom ook onweerstaanbaar. Jy weet, elke keer as daar so blom opkom, dan word hy baie keer voortydig afgepluk deur 'n verbyganger, sonder dat hy eers behoorlik in sy mooiheid en skoonheid geblom het. Maar hy laat my baie dink aan Christelike hoop. Die Protea is ook deel van die Kaapse fynbos. Nou wat typies is van fynbos is dat hy hou van uiterstes. Van uiterstes van temperature, warmte, ons weet in die somer hoe warm die son kan brand daar in die Kaap en ook in koue en in nat toestande en uiterste droë toestande in wind. En julle weet hoe die Kaapse wind ook kan waai. Maar nog iets van fynbos, vuur en hitte help ook die sade ontkiem. So baie keer as 'n mens daai swart berge sien en die swart vlaktes van die fynbos swart gebrand, nie lank en jare daarna die staan hy weer oortrek van die pragtigste, rykste blomme en plantpracht. En dit is eintlik maar ook baie waar van die Christelike hoop.
Ons hoop het opgespring en skitter en slaan uit in al sy pracht, juist daar waar dit rof gaan. Daar waar mense swaar kry, is juist baie keer die plek waar hoop uitstaan en waar hoop skitter en waar hoop blom. En eintlik is dit waar van die oerblom, die oersaad, Jesus Christus wat in die grond geval het, daar waar die storm en waar hooploosheid op sy erfse toegeslaan het, by Golgotha, kopie en kopie, plek van dood, daar waar hooploosheid eintlik sy donker skaduwee gegooi het oor die aarde, en die disippels bang en gevrees, vrees uit mekaar gejaag is en gaan wegkruip het. Tot die Sondag sien ons die Emmausgangers wat hulle nog wegstrompel met geboe hoofde en moedeloose hangskouers het hulle weggestrompel van Golgotha na hulle plekke toe, en die vrou het met dobbe oë na Golgotha gegaan om 'n huldeblyk, 'n laaste huldeblyk aan Christus, die saadkorre wat daar geval en gesterwe het, te bring. Maar daar die Sondagoggend het iets gebeur. Toe die vroue daar kom, toe staan die doodse kamer se deur wawyd oop. En die vroue het gekyk, Christus het vir Maria ontmoet, en hulle is met blye harte daar weg. Hulle het vir die disippels gaan vertel, en die disippels het gehardloop, en hulle het al verder vertel vir Thomas, en van daar die Sondag af, tot vandag wat gelowiges saamkom en sing, hy leef in ons met hom, het hoop se lig ook vir ons opgegaan. En vandaar loop ons nog nooit meer vir ons vas teen die hooploosheid en dood nie. Die dood is oorwin. Hy het nooit meer die laaste sê oor ons nie. In Christus kan ons ook voor en teen elke muur waarteen ons vasloop, ook saam met Paulus sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat vir my krag gee. Maak nie saak in watte omstandighede ek by vasloop nie, ek loop my nie vas in 'n doodloop muur nie. Dit is in storms wat hoop geblom het, en dit is in storms wat hoop skitter en lig en lewe bring. En dis in hoop wat ons ook dan moed skep, koppe optel, weer opstaan, weer begin, weer opstaan, weer begin. Nou Viktor Frankl, die Duitse psigiater, sielkundige, hy was in die Tweede Wêreldoorlog 'n gevangene gewees. Ons weet, dit was in alle verskriklikste omstandighede, in hooplose omstandighede wat hulle daar gevang was. Nou, hy het uit sy ervaring van al sy besondere terapie, wat ook bekend staan as logos-terapie, het hy ontwikkel, en dit gaan maar eintlik oor die hoop. Ons kan dit ook noem hoop-terapie. Maar hy sê daar waar mense in rye gestaan het, en waar hulle eintlik gekies het wie vandag gaskamers toe gaan, hy sê mense wat daar oorleef het hy agtergekom, was mense wat iets of iemand het om voor te leef. Mense wat hoop gehad het. Ook Dietrich Bonhoeffer, Duitse pastor, leraar, theoloog. Hy was nog betreklik jong, onder die 40, maar briljante theoloog, professor gewees ook. Hy is ook gevang omdat hy opgestaan het teen Hitler. Nou sy laaste preek in die gevangenis, hy het vir mede gevangenis elke dag so oordenking gelewer, was juist uit 1 Petrus 1 vers 3, waar hy gepraat het dan ook oor hoop en blydskap, en dit was so typies van hom, het sy mede gevangenis getuig sy byna onmenslike blydskap wat hy daar in die tronk gehad het. En toe, een dag,
kom die gevangenes, die tronkbewaarders, en hulle roep sy naam, Dietrich Bonhoeffer, kom saam. En dit was 'n oproep, sê hulle, wat koue rillings deur hy sy ruggraat laat afgaan het, want jy het geweet wat wag, en hy ook, en hy het een van sy medegevangenes toe nader getrek, en hy het vir hom gesê, for me this is the end, but the beginning of life. This is the end, but for me the beginning of life. Nou as ons van hoop praat, moet ons mooi verstaan, dat daar hoop is en hoop. Daar is 'n onderskeid. Baie keer praat ons van hoop, dan hier is so die klank van wens en onsekerheid. Ons kan ook praat van wensdenkery. Ek wens sekere goed gebeur. Maar die hoop waarvan die Bybel praat, wat op Christus staan, daar is niks onsekerheid daaraan nie. Dit is vol sekerheid. Want ons hoop is gegrond op Jesus Christus se opstanding en die nuwe lewe wat God gee. Hoor dit wat sê, aan God die Vader kom hy dank toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk in Jesus Christus. En eintlik kan 'n ou ook hierdie woord nuwe lewe wat hy ons skenk ook vertaal met wedergeboorte. So hy praat van 'n nuwe lewe, nuwe begin wat God vir ons in Jesus Christus gee, 'n nuwe identiteit. Titus trek dit ook deur die wedergeboorte na die doop, wanneer hy praat van die bad van wedergeboorte. En wat is hierdie nuwe identiteit? Dat ons kinders van God genoem kan word. Dat ons aan die Here behoort, ons het nuwe paspoorte gekry. Ons is burgers van die hemel. Nou Petrus praat ook van mense in vreemdelingskap in die wêreld, omdat die wêreld die Christene hier so sleg behandel het. Vreemdelinge, mense sonder paspoorte, hoe wonderlik moet dit nie vir hulle nou klink, wanneer hulle hoor, maar ons is burgers van die hemel nie. Ons het 'n nuwe paspoort, 'n nuwe identiteit, ons is kinders van God. Hoe sing ons ook in daai dooplied, my enigste troos in lewe en dood, is dat ek aan Jesus Christus behoort, en dan die doop is die seël van die Heilige Gees, dat ek 'n kind van God is. God se waarborg, die sekerheid wat ons het. Wat beteken dit dan vir ons? Petrus sê, dit beteken dat ons nou 'n lewende hoop het. Ons hoop lewe, omdat dit gebou is op Jesus Christus, wat opgestaan het. En dan praat hy oor hierdie hoop, en dan kan 'n mens wat jy nog nooit gesien het nie, wat eintlik totaal vreemd is aan alles wat ons sien en beleef, praat hy maar net in negatiewe terme, wat dit nie is nie. Want so groot is dit, dit is onbesmet, onverwelklik, dit is onantastbaar, word ons hoop, ons erfenis by God bewaar. Maar ons hoop lê nie daarin dat God vir ons 'n erfenis iewers in die hemel of aan die einde van die tyd vir ons bære nie. Maar hy sê, die groot ding is ook, dat God ons deur die krag van die Heilige Gees, en hy gebruik eintlik hier militêre terme, die Heilige Gees is soos 'n wag om ons op te pas, om saam met ons te stap op ons lewenspad, sodat ons uiteindelik behoue ook ons erfdeel kan ontvang. En hierdie hoop bring dan ook by ons 'n nuwe lewensuitkyk en 'n nuwe ingesteldheid en 'n nuwe perspektief. Dit maak ons bly selfs te midde van beproewings. En hoe dink ons nie ook hieraan aan Filippense 4 waar Paulus sê verbly julle altyd in die Here nie, en dan weet ons, dan sê hy, ek herhaal, wees altyd bly in die Here. En dan weet ons, praat hy in slegte omstandighede in die tronk, waar dit nie so goed gegaan het met hom nie, en waar die gemeente van Filippense ook maar allerhande aanvegtinge gehad het, sê hy, wees altyd bly. Nou, ons hoor dit ook hier by Petrus van hierdie blydskap, omdat ons 'n nuwe perspektief het, ook
nie net op ons erfenis nie, maar ook selfs op lyding en swaar kry, wat ons dit ook kan laat verduur, ook wanneer dit nie so goed gaan nie, ook met blydskap. Kom, twee dinge eintlik wat dan waar is daarvan, wat hierdie perspektief meebring. Aan die een kant, al ons beproewinge, ons lyding van wat 'n aard dit ook al is, of het is, as gevolg van die feit dat ons nog nie aan die heerlikheid deel nie, ons het liggaamlike pyne, fisiese pyne, ons het pyne wat mense ons aandoen, ongeregtigheid, hierdie wêreld waarin ons leef, maar daar is ook die pyne vir baie mense, as gevolg van vervolging, kan ons een ding weet, dit is beperk, dit hou nie vir altyd aan nie. Hy sê, terwyl ons nog vir 'n kort tydjie aan beproewinge onderwerp is, Paulus sê ook in 2 Korintiërs 4, 5, sê hy ook dat ons oog moet nie op die sigbare dinge gerig wees nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik en dit gaan verby, maar dit loop vir ons uit op die onsigbare, met ander woorde ons skat, wat ons in die Here Jesus Christus het, wat ewig is, wat altyd bly, en wat hierdie lyding, of dit wat ons nou mag verduur, in alle opsigte oortref, en veel groter en heerliker is, en bly. So, ons lyding is maar tydelik, dit is kort, dit gaan verby. Wat ook al gebeur. En dan aan die ander kant, die tweede ding wat hy sê oor die lyding, ons perspektief ook daarop, is dat ons het kan sien dat dit ook sin het, dat God dit ook in sy hande neem en ook gebruik tot ons heil. Hoe sê Paulus, een ding weet ons in Christus, dat alles ons ten goede meewerk. So tref hy die vergelyking met goud. Hy sê, goud moet deur vuur gaan, dit moet smelt, maar daardie smeltproses, daardie geweldige hitte, lei daartoe dat goud gesuiwer word van ons suiwerhede. En ons is soveel meer werd as goud. Daarom sê, is dit ook nodig dat ons gelouter moet word, soos goud, en as ons deur vuur moet gaan, as ons die velde swart sien, dan kan ons ook die verwagting hê, dat God nuwe lewe bring ook daar, ook in ons, dat hy ons iets beter maak, dat hy ons bewaar, dat hy ons ook vorm deur alles, sodat ons gelyk word aan Jesus se beeld en gelykenis, sodat ons ook ons volle erfdeel kan ontvang, en dit maak ons bly, dit maak ons altyd bly, maak nie saak wat ons tref nie, maar aan een ding kan ons vashou, dat God getrou is, om ook vir ons te bewaar, dat God getrou is, om ons ook by ons erfdeel te gee, en ons te laat deel in sy heerlikheid. God sal die goeie werk wat in ons begin het, ook volvoer en voltooi. Dit staan soos 'n paal bo water, of dan liewer soos die kruis bo kan die doopwater. Amen. Here, baie dankie dat ons ook kan weet, al is die velde in die wêreld om ons swart, al is het swart van ongeregtigheid, al lê daar ook selfs mense geval weens die geweld en misdaad in ons land, al is daar hartseer, kan ons weet dat u ook geval het in hierdie wêreld om soos 'n blom op te staan en 'n getuienis van ons te wees, van nuwe lewe, wat u verseker bring. Maar Here, u wil ons ook getuies daarvan maak, gee dat ons ook sal getuig, gee dat ons ook blomme sal plant, van nuwe lewe, liefde, geloof, hoop, vriendelikheid, blydskap, geduld. Ja Here, gee ook vir ons daardie vrug van die Gees. Ons bid ook vir hulle wat hier hartseer getref is, dat u sal vertroos, vir die siekes dink ons, ons bid vir ons twee gemeentes, Brekkeners, Brekkendal, ons bid vir die volle kerk ook, in ons land en ons wêreld. Ons vra dat u deur die Gees ons waarlik getuie sal maak van die nuwe lewe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.
Ja, ek nooi julle om saam te sing Jesus U gaan voor. Christus, die opgestaane Here, die teenwoordigheid en die krag van die Heilige Gees is met julle. Amen.